Welkom bij Dirk Senieke Stories. Met speciaal ontwerpen taalherziening oefeningen in Memoranda. Laat ons begin. Welkom bij Beste Nektar in die Korf. Lesconcepten, uitroepen, tussenwerpsels, zinstypes, onomatopoeën. Beste Nektar, ja ja. Beste Nektar in die Korf. Beste Nektar. Beste Nektar, beste Nektar. Beste Nektar. Slaap niet. Huh? Ja, dat verhaal. Die kuur. Want in die boodschap geschreven. Nu, stop dit. Sjoe, tijd. Zo, kom eens gaan. Nee. Fantastisch. Waarvoor wacht jy? Ek kyk vir julle. Ek hou julle allemaal dop. Begin om dit in te bring. Zoom! Yippie! Zoom! Daar sal 'n paar verloorders wees. So wat? Oeps. Vat 5. Dis 'n goeie begin. Hou so aan, hou aan. Uitstekend. Wacht vir my. Is allemaal in. Goed, hier is wat ek gevind het. Die wenners is... Reg, wenners, meervoud. Die wenners is... Die spanne wat saamgewerk het. Tweede plek, Jack en Jill. Tweede plek. Eerste plek, die beste en die meeste nektar, Bobby en Ben. Bobby en Ben. Finale woord, onthou jou opleiding, eendrag maak mag. Kan julle dit sê? Eendrag maak mag. Beste nektar. Stop dit, sit die gitaar weg. Sal ons nou 'n bietjie Afrikaans doen? Ons is nou by die oefening. 1. Kies die regte opsie. Probeer om die 20 sekonde klok te klop. 1. Waarom is elke uitroep hieronder gebruik? Skyfie 1. Beste nektar. A. Volume. B. Gebiedende opdrag. C. Intense emosie. Skyfie 2. Ha! Volume. A. Volume. B. Gebiedende opdrag. C. Intense emosie. Skyfie 4. Stop dit! A. Volume. B. Gebiedende opdrag. C. Intense emosie. So kom ons merk. Nommer 1 is... Volume. Beste nektar is volume. Nommer 2. C. Intense emosie. En 3 is, skyfie 4 is, gebiedende opdrag. Stop dit! Nou dat jy 'n beter idee het oor uitroepe, kies 3 korrekte antwoorde hieronder. Nommer 2, kies die regte opsie. Probeer om die 15 sekonde klok te klop. Dit beteken, kom ons probeer dit doen in 15 sekondes beginnende nou. Wanneer gebruik ons uitroepe? A. Volume, B. Een vraag, C. Gebiedende opdrag, D. Intense emosie en E. Onsekerheid. Onthou, daar is 2 verkeerde antwoorde. As jy gereed, kan ons merk. Hier kom die antwoorde. A. Volume is korrek, C. Gebiedende opdrag is korrek en die laaste ene is intense emosie. So dit is nie by 'n vraag en ook nie by 'n onseker antwoord nie. 3. Voeg 'n paar van jou eie uitroepe by die onderstaande. Wow, nee, oe. Nummer 4, wat word dit genoem as 'n woord die klank namaak? 1 korrekte antwoord. Kom ons kyk na die antwoorde. Wow is korrek, nee en oe. Of oe. Laaste vraag.
En dit word onomatopoeie genoem. Onomatopoeie maak die klank na. Die woord maak die klank na. 5. Wat is die les wat ons uit hierdie verhaal kan neem? Verduidelik, eendrag maak mag. Nou dit beteken gewoonweg, as ons saam staan, is ons sterker. 6. Hersien die video, soek 1 of 2 voorbeelde van sinstypes A en B op die skyfies, soos wat hier onder aangedui word, 'n stelsin of 'n vraagsin. Jy mag meer doen as jy wil. A, 'n stelsin het 'n punt aan die einde, 'n vraagsin het 'n vraagteken aan die einde, C, imperatief is 'n bevel, dit het 'n punt of 'n uitroepteken aan die einde, en 'n uitroep het 'n uitroepteken aan die einde. A. Voorbeelde van stelsinne is skyfie 20, onthou jou opleiding, skyfie 22, ons sal nou 'n bietjie Afrikaans doen. B. 'n vraagsin, skyfie 13, is almal in? Skyfie 21, kan jy dit sê? C. Imperatief of bevelsin, skyfie 13, wag vir my. Skyfie 22, stop dit. Skyfie 22, sit daai kitaar weg. Uitroepsin, skyfie 5, sjoe, tyd. Skyfie 5, zoom, kom ons gaan. Baie dankie vir jou deelname, prente, PowerPoint. Alle elemente, Dirk Coetzee. Klik asseblief like en subscribe. Klik die playlist skakel vir ander video's of die PowerPoint aanbieding hiervan in die description kassie hieronder. Tot ziens, sien julle gou weer. Beste nektar.